Hierdie lelike eentjie is Hyundai se 1.5 diesel Executive Creta. 1.5 viersilinder turbo diesel met 84 kW en 250 Nm wringkrag met 'n outomatiese radkas. Waar hierdie Creta uitblink, is met brandstofverbruik. Hy sal maklik sy gemiddeld handhaaf van 5.9 liter per 100. Brendan? Hi. O, hallo. Wat maak jy daar? Ek kruip weg. Van wat? Die kar. Hoekom? Het jy gesien hoe lelik is die ding? Okay, maar jy het 'n masker en 'n bril. Ek kan jou nie eens herken daar nie. Ja, dis die punt. Dis nie so lelik nie. Wat? Nee man. Nou, ek hou nie van die ontwerp nie. Hy ry lekker. Ag shame, maar dink hoe sleg vir jou wat hierdie ding ontwerp het. Hy moet sleg voel. Het jy gesien hoe lyk hy? Okay. Okay, kom ons ry in die ding. Kyk of dit beter is. Okay. Daar sien jy hierdie keer is dit behoorlike koffie. Hoorie. Niemand gaan jou herken in hierdie area nie. Hierdie kar het wireless charging vir Dis jou baie- fancy nuwe foon. Baie baie oulik en wat is Is hierdie? die uitgang hier son? Ek nee, ek dink nie so. Wat is die kar se mededingers? Kia Seltos. Dalk er hy nou Duster in terme van grootte en so aan, maar hierdie voel wel soos bietjie van 'n beter gehalte produk teenoor 'n Duster. Hierdie kar se interieur is vir my baie baie nice as Duster se. Kyk hierdie mooi wit hier. Oor is plastiek. Hey, dis fake plastiek. Ja, ek sien dalk is 'n wit binneruim nie 'n slim idee nie, want dit sal 'n bruin binneruim word met tyd. Okay, so in terme van koffie, jy het laas gesê die BMW van koffie is 'n Seattle. Wat is hierdie? Hierdie is Nescafe koffie in 'n Frisco beker. Dis op die 285 kg wat ek al met hom gery het vandat ek hom gekry het, staan hy op 5.2. Wow. 185 kg gery en die brandstofverbruik bebrandstofmeter ding wys nog bo vol, soos nog vol. Genade. So ja, hy gaan waarskynlik so 1000 kg ry. Okay, maar as jy die geld gehad het, sou jy eerder iets koop wat vir jou daai plesier gee as jy dit bestuur in die oggend en jy weet hy suip daai petrol, of sal jy Ons motormense sou eerder die ding koop wat petrol suip. Hierdie kar is gemaklik. Hy het 'n sterk spek. Hy's wireless chargers en CarPlay en sulke goed. So jy kan jou musiek op die radio speel en sulke goed. Ek ry nou net na jou huis toe. Waarna toe is ons op pad? Dis die electric Taycan. Maak nie saak nie. Kom ons stop langs op. So hierdie kar sal hy daai Porsche Go gee. Hoeveel krag het hierdie kar? Kyk. Kyk, go. Hoeveel? 60, 70, 80, 90, 90. kom voor die robot. 100. Yay. So dis nie afgryslik nie, Nee, is nie horribaal nie. maar dis nie 'n Porsche Taycan nie, beslis nie.